Vir iemand wat nie regtig Wynand omgee nie, praat jy nogal baie oor hom. Dis seker lekker vir jou om weer terug te wees, terug by Bart. Jy wil dit duidelik maak dat ek en jy weer saam is. Hoekom sou ek dit doen? Wat verwag jy van my? Ek het nie 'n klou wat om hiervan te maak nie. Dan op dink jy skooler as die ander ouens en soen my. Om Bart in die rug te steek gaan nie die pyn wegvat nie. Sy was 'n pompom, Bart. Daar's geen manier om dit te spin nie. Wel, jy sal maar iets moet dink. Ongelukkig gaan Vafa nou uitvind wat dit beteken om die politiek van rugby te moet hanteer.